Asjoffer Perl, ek groet julle vanoggend in die naam van Jesus. Kom ons bid net saam. Ag Jesus, dankie vir 'n nuwe dag. Jesus, dankie dat ons U naam kan uitroep oor hierdie dag. Jesus, dankie dat ons kan vra dat U deur die Gees hierdie woorde nou sal neem en sal vorm, dat U dit aanneemlik sal maak, dat U dit sal verstaanbaar maak en dat die harte sal voorberei vir hierdie woord in hierdie oggend. En ek vra dit net in die naam van Jesus. Amen. Nou Asjoffer, ek wil met julle praat vanoggend uit die konteks van waar ons is in hierdie tyd van inperking, waar ons nou in vlak 3 is, waar van ons kan terug gaan werk toe en van ons kinders kan terug gaan skool toe. En dit het my net laat dink is, hoe gaan ons kollegas ons ervaar as ons uit hierdie tyd van inperking nou weer terugkom by die werk? Hoe gaan die samelewing ons sien? Hoe gaan die samelewing ons ervaar? Weet met watse houding gaan ons terug werk toe? Gaan ons met 'n houding van negativiteit of gaan ons met 'n positiewe houding? Gaan ons met die houding om 'n verskil te maak of gaan ons met die houding van die wêreld skop my alles? Of hierdie werk is te veel, ek hou nie van my werksomgewing nie, ek hou nie van my collega's nie, ek wil nie terug gaan werk toe nie. Nou ons kan in ons werkomgewing kan ons so makkelijk vasgevang word in ons eie persoonlike behoeftes van job satisfaction, om salarisse te kry in die einde van die maand, om die corporate ladder te klim. En in die proses kan dit lei tot verhoudings wat vernietig word. Van soveel tyd in werk spandeer dat ons gesinne afskeep, ons vriende afskeep, en mense wat regtig vir ons lief is begin afskeep. En ons raak so vasgevang in ons eie selfsugtige behoeftes. Dan is my vraag is net, wat is my doel by die werk, in my werksplek? As ek praat van werk, dan praat ek van die werksplek. Wat is my doel daar? God het ons geplaas in daai omgewing om 'n verskil te maak, 'n verskil te maak vir hom. Waar ons ook al is, in ons werksplek, hier in Parel, in die vallei. En in Kolossense 3 vers 17 staan daar, whatever you do or say, do it as a representative of the Lord Jesus, giving thanks through him to God the Father. So wat moet ons doen? In die werkplek, met ons God se karakter, wat ons weerspieël. Ons moet dit doen as 'n verteenwoordiger, asof ons 'n verteenwoordiger is vir Jesus in ons werksplek. Nou as ons met daai uitgangspunt, as ons met hierdie vers in ons hart teruggaan werk, toe teruggaan in die samelewing, dan gaan ons werk vir ons 'n ander plek raak. Ons gaan anders dink oor ons werksomgewing. Dan gaan ons getrou wees in dit wat ons doen. Ons gaan dit doen tot die beste van ons vermoë, want ons doen dit nie vir onsself of ons doen dit net vir ons werkgewer nie. Ons doen dit vir Jesus. Ons doen dit vir hom. Dan gaan ons nie ons werk sien as 'n las of as 'n, soos Engelsman sê, soos 'n punishment nie. Dan gaan ons begin vreugde kry in ons werk. Want ons werk kry dan vir ons 'n ander betekenis. Ons kry 'n ander satisfaksie daaruit. En ons begin dit sien as voorsiening van God af. Maar ons kan nie dit doen alleen nie. En daarvoor het God vir ons 'n helper gegee. En ek wil aansluit by Jan se boodskap van Sondag, waar die Heilige Gees uitgestort is om die disippels te help, waar die Heilige Gees uitgestort is om ons te help. En hoe die mense die disippels anders ervaar het onder die invloed van die Heilige Gees. Waar hulle tot gesê het, maar hulle is onder die invloed van alkohol, hulle is besope, so anders was hulle gewees. En my gebed is dat ons sal teruggaan in die samelewing. Laat ons sal teruggaan in ons werksplek. Dat mense ons anders sal ervaar. Dat ons deur die krag van die Heilige Gees, deur die werking van die Heilige Gees, mense se lewens so sal beïnvloed. Dat hulle sal sê, maar ons wil ook hê wat julle het. Wat is dit wat julle het? En laat dit vir ons die deur sal oopmaak om met hulle te praat oor Jesus. Dat die vrugte van die Gees so merkbaar sal wees in ons lewens, dat ander mense dit sal raak sien. Sê, maar ek wil ook so wees. En ons kan dit nie uit ons eie krag uit doen nie. En ek bid dat die Heilige Gees vir elkeen van ons daai boldness sal gee, en daai krag sal gee, die inspirasie sal gee. En dat die Heilige Gees so duidelik met ons sal praat, en dat ons sy stem so sal hoor, om 'n verskil te maak in ons werksplek. Dat ons purpose in life sal vind in Jesus. Dat ons met Kolossense 3 vers 17 in ons gedagtes alles sal aanpak by die werk. En alles wat ons doen is om hom te verteenwoordig, om hom te verheerlik.
dat mense ook kan sê, yes, like, but they must have been with Jesus. How we view our work makes all the difference in how we represent God and draws others to Him. When our purpose is for God, for our joy in Him, we find a treasure greater than money, greater than recognition or comfort. We develop a heart of gratitude for our job and find a purpose that satisfies, even if it's not our dream job. Selfs al dink jy, dis nie jou droom job nie. Selfs al dink nie, dis nie jou droom werk nie. Dink nie, God het jou geplaas daar vir 'n rede, vir 'n doel, om Hom te verheerlik, om Hom te verteenwoordig. En dan wil ek afsluit met Psalm 90 vers 17. May the favor of the Lord our God rest on you. Establish the work of your hands. Yes, establish the work of your hands. En ek wil julle bemoedig, kom ons gaan uit in die samelewing om 'n verskil te maak, om Jesus te verteenwoordig, om sy naam groot te maak, om God se koninkryk uit te bou, tot eer van sy naam. Ek hoop julle geniet die res van die week en ons sien uit na Sondag se woord en mag die Here julle seën met die keer van sy seëninge in die naam van Jesus. Amen.